Baie welkom by hierdie reeks potsendings van Bruis. Dit is ons eerste reeks potsendings en ons doen dit in samewerking met Kreer Internasionaal, saam met Hein Kreer. Julle ken hom, hy is 'n skrywer in die Bruis tydskrif. Hy doen vir ons baie finansiële artikels en ons gaan kyk na 'n breë spektrum van finansiële situasies waarin jy jouself kan bevind. Foute wat jy maak, foute wat jy nie moet maak nie, hoe jy dit moet doen, hoe jy dit nie moet doen nie, ook die verskillende finansiële kwessies wat jy moet aanspreek in die verskillende dekades van jou lewe. En ons doen dit dan nou saam met Hein, soos ek gesê het. Hein, baie dankie. Finansies is nogal 'n belangrike ding in jou lewe. Baie dankie, Susan. Ja, jy weet, mense sê baie keer vir my hulle stel nie belang in geld nie. Maar as hulle dit nie het nie, dan kla hulle en soos dit Annie eendag vir my gesê het, "Ou seun, ek het baie moeilik groot geword, maar die dag toe ek geld gekry het, toe het ek baie moeilikheid." Dit is so, want as jy dit het, het jy moeilikheid en as jy dit nie het nie, dan het jy eintlik nog meer moeilikheid. So Hein, baie dankie en ons sien uit daarna om hierdie reeks gesprekke met ons Bruislesers te deel.